net voor ons begin, sê net vir die persoon daar langs jou, kan ek net seker maak, die klank is reg en allemaal my hoor. Oké. Okay. Sê net vir die persoon daar langs jou, man, jy lyk goed vanmorgen. Weet nie, jy lyk sleg op 'n ander dag nie, jy lyk net baie goed, besonders goed vanmorgen. Goed en gereed. Amen. Ja, ek wil aangaan met deel 2 van die gedeelte wat ons begin het oor vernuwe jou denke. En ek het laas vir u gesê, ek is daarvan oortuig dat het een van die belangrikste boodskappe is na weergeboorte, omdat die groot ding wat in jou leven moet gebeur na weergeboorte is, dat jou denke vernuwe moet word. Sodat verder niks in jou leven gebeur nie, en jy doen ook niks in jou leven verder nie, maar jy is in die proces om jou denke te vernuwe, dan sal jy alles bereik wat God vir jou bedoel het en beplan het, en ek het laas vir jy verduidelik jou blauwdrukplan, en die wil van God kan jy net ontdek, wanneer jy jou denke vernuwe. En ek denk aan die einde van die dag, is dit ons begeert om aan die einde van ons leven te kom en te sê, Here, dit wat jy vir my beplan het, waar jy my so sorgvuldig saam geweef het in my moederse skoot, en dat jy in daar die boek opgeskryf is, alles wat jy vir my beplan het, dat ek aan die einde van my leven kan sê, Here, dit wat jy vir my beplan het, met soveel sorg, en met soveel specifieke akkuraatheid, dat ek dit bereik het en gedoen het waarvoor jy my beplan het. Daar is ongelukkig net te veel mense wat hierdie planeet verlaat, sonder om ooit te weet wat het Godse doel en plan vir hulle lewe. Eindelike tragedie, eindelike ramp. Nou ja, as jy saam met my gaan lees, ek wil net enkele gedeeltes lees uit Romeine hoofstuk 12, ons gaan enkele gedeeltes lees uit die ou vertaling en dan nuwe lewende vertaling en ook die King James Version. Romeine 12 vers 1 en 2 in ou vertaling sê, ek vermaan julle dan broeders by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel as lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. In die nuwe lewende vertaling, moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie, maar laat God julle omvorm deurdat hy julle denkpatrone verander. King James Version, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Ek sê, ek is besig met die titel, die vernuwing van jou denke, ons is nou besig met deel 2. Vader, baie dankie vir mense wat met sagmoedigheid hier die ingeplante woord van God sal ontvang, wat in staat is om hulle siele, hulle denke, hulle wil en hulle emosies te verander en te vernuwe in Jesus naam. Amen. Ek wil net vinnig 'n recap doen op deel 1, omdat nie allemaal daar was nie, en ook om aansluiting te vind by hierdie boodskap. Ek net miskien 'n paar punte herhaal, sodat jy nie die story verloor nie. Ons lewens is die vrug en die produk van ons lewens. Hoe jy dink en wat jy dink, bepaal spesifiek die rigting, en het bepaal ook hoe jy gaan lewe en die soort lewe wat jy gaan lei. Jy sal nooit verstaan hoe kragtig jou denke is en die uitwerking van jou denke op jou lewe nie. En dan kom die gedeelte in Spreuke 23:7, en hy stel het so, hy sê, in die ou vertaling, soos 'n mens in jou siel berekend, so is jy, die King James Version stel het, hy sê, as a man thinketh in his heart, so is he. Jy sien jou oorheersende denke gaan in jou hart lê. Daar is geen toegang tot jou hart, behalwe deur jou denke nie. Jou denke is daar die hekwag, daar die gatekeeper van jou hart. En Jesus het baie interessante opmerkings gemaak oor mense se lewens wat hulle sê, en die vrug wat hulle dra, bloot op grond van wat jy sê, kan ek vir jou spesifiek sê wat in jou hart aangaan. En as ek weet wat in jou hart aangaan, dan weet ek wat in jou siel aangaan. Want niks kom in jou hart sonder jou denke nie. Dit beteken, wanneer jy praat, dan verraai jou spraak
precies wat een soort mens jy is. Dit sê wat in jou hart aangaan, en dit sê vir my waarmee hou jy jou denken op, en waarom stel jou denken bloot. Dit is uiters belangrijk dat jy weet, jy kan nie iets anders wees, as dit wat in jou denken aangaan. Die denken bepaal dan eindelijk wat een soort mens jy gaan wees. Die belangrijkste aspect in ons leven, soos ek vir jy gesê het in die begin, na weergeboorte is om jou denken te vernieuwen. Jy sien, weergeboorte gaan allemaal van ons in die hemel kry. Weergeboorte is die enigste vereiste om hemel toe te gaan. Maar vernieuwe denken gaan die hemel in jou loslaat. Dat is geen manier dat je effectief kan leef in die koninkryk sonder die vernieuwe van jou denken. Weet jy, daar is soveel goddelijkheid, soveel kracht, soveel potentiaal, soveel uniekheid, soveel specifiekheid in ons opgesluit, in elke weergebore kind van God. Maar weet jy, dit kan nie in jou leven vrygestel word, dit kan nie in jou leven loskom, tensy jy jou denken vernieuwe nie. As jy dit kan verstaan wat ek nou gesê het, dan sal jy verstaan, dan sit vanzelfsprekend hoe belangrijk dit is, dat jy jou denken moet vernieuwen. As jy krachtig en effectief wil leef in die koninkryk, en as jy die mees vervullendste leven op aarde wil leef, is dit belangrijk dat jy jou denken moet vernieuwen. Daar is nie ander manier nie. Ons word blootgestel in hierdie wereld aan wanorde, aan chaos, aan omgekeerde waardes. As jy dit nou nog nie verstaan nie, dit maak nie saak wat boeken jy lees, en wat televisieprogramme jy kyk, en wat gesprekke jy volg op media nie. Ek wil vir jy sê, daar is niks wat jou denken gaan vernieuwen, as dit nie woord gebaseer is nie. Alle ander goed is bezig om jou gelijkvormig te maak aan hierdie wereld. En as jy nie een punt daarvan maak, om nauwgezet op te let, na dit waarin jy jou denken blootstel nie, sal jou leven nie verander nie. Jy sal leef volgens die ou natuur, daar die natuur wat jou in hierdie wereld ingebring het, die sondige natuur, die natuur van die ou Adam. Jy sal leef volgens daar die natuur, en die enigste manier om die nieuwe natuur wat in jou gekom het door weergeboorte uit te leef en te demonstreer, is door die vernieuwing van jou denken. Ek weet nie of jy my volg nie, ek hoop jy kan my volg. Ons is bezig om vanmorgen jy dieper te vat, ek herhaal net gauw een paar punte van deel 1. Daar is niks so krachtig soos vernieuwe denken nie. Ek kan het nie beklemtoon nie, ek wil hê jy moet dit verstaan. Jy kan vandag gaan, en jy kan jouself een make-over gee. En jy kan so ver gaan en jou huis verander, en jy kan jou motor verander, en jy kan jou kerk verander, en jy kan so ver gaan, so sekere mense gedoen het, en selfs jou eggenote verander. Daar sal niks in jou leven verander, tensy jy jou denken verander nie. Jy sal steeds wees en optree soos wat jou denken is, tensy jy nie jou denken verander nie, sal niks in jou leven verander nie. Dit is so belangrijk soos wat het is. God het dit so bedoel, God het dit so gemeen, en het ons ook die nodige inlichting gegee om te verstaan en die handleiding waar volgens ek my leven kan skik en inrig en daar volgens kan leef. Die vernieuwing van ons denken, stel Paulus dit so in ons geleese gedeelte, hy sê, dit is net julle redelike godsdienst. Daar die woordkie redelik is die woordkie logika in Grieks, staande daar, dis ons logische godsdienst. Die volgende logische stap in jou leven na weergeboorte, is om jou denken te vernieuwen. Dis eindelijk onlogisch, om nie jou denken te vernieuwen nie. Want jy sal wees, een weergebore mens, met hierdie verskriklike, wonderlijke potentiaal, maar jy sit met ou denken. Jy sit met alles van die ou wereld, van die ou leven, en niks van hierdie nieuwe leven, hierdie nieuwe mens, hierdie nieuwe specie, hierdie nieuwe skepsel in Christus kan naar voren gaan as gevolg van ou denken wat nie vernieuwe kan word nie. Ek het vir u gesê, dit is amper soos een nieuwe motorkar met een ou engine. Mag een nieuwe motorkar wees, maar hy functioneer soos een ou een. Jy kan nie met ou denken sit as een weergebore mens nie. Dit is belangrijk en dit is ook om hy sê, dit is net logisch. En dit is maar net so dat die enigste ding wat jou gaan verander, is die woord van God. Daar is niks anders wat jou denken gaan vernieuwen. God het ons niks anders te gegee
om ons leven te vernieuwen anders als die woord van God niet. En dat is een proces, dat is een voortdurende proces. So, hoe langer jij jouw denken blootstel aan die woord van God, tot daar die mate gaan jouw denken vernieuwen worden. En nou verwijs ik niet naar jouw Bijbel lees en kerk toe gaan om naar die woord te luisteren als een godsdienstige ritueel nie. Ons ken mensen, en jy ken zelfs mensen wat al die Bijbel 20 keer deurgelees het. Ken mensen wat al vir 40 jaar kerk toe gaan en hulle weinig vernieuwing of enige verandering in hulle leven toon. En dan ken ik mensen wat voor een kort bestek van tijd meer vernieuwing toon in hulle leven omdat hulle kwaliteit tijd spandeer in die woord. Jy sien, jy kan nie verwag om 8 tot 12 uur blootstelling aan die wereld te krijgen. En dan aan die einde van die dag een bykie afskeeptijd of afknijptijd aan die woord te spandeer. Jy daar die oorblijvende tijd. Daar die tijd wat jy net jou gewete sis om die woord te lees als een ritueel, net om te sê, wel ek het my Bijbel gelees. Het gaan jou denken nie vernieuwen nie. Jou denken moet vernieuwen word wanneer jy die woord met sagmoedigheid ontvang, met ontvankelijkheid. As jy vanmorgen hier sit, en jou gedagtes, ek het laatst vir jy gesê, jou gedagtes is miskien by daar die skaaboukie daar in die oond, of die hoender in die oond, dan hoor jy nie wat ek vanmorgen sê nie. Het gaan hier by die een oor in en die ander oor uit, en dis wat die saaier, die gelijkenis van die saaier ons vertel het, waar Jezus gesê het, hoekom is dit so dat die saaier uitgaan, en dan in die vier pogings wat hy die saad saai, is daar net een poging wat vrug opgelever het. En hy verwijs na hoe daar die saad ontvang word in mensense levens. Jy sit hier en jy is so behept en so bekommerd en so oor alles geoccupy, oor die dinge wat voorlê en wat moet gebeur en wat hierna gaan gebeur en wat later gaan gebeur, dat jy niks ontvang van wat die woord sê nie. Dieselfde wanneer jy jou woord lees, is jou gedagte vervul met ander dinge en bekommernisse, en dis wat daar die saaier vir ons sê, ek is oorlaai met bekommernisse, en die saad kan nie sy toegang kry tot my hart nie, want dit word uit my gedagtes uitgesteel, dit word deur ander goed beheer, en dis waarom het belangrijk is, dat ek seker maak, ek neem kwaliteit tyd in die woord. En dan wil ek dit vir u sê, daar is niks anders in hierdie lewe wat vir jou die sin van die lewe kan gee as deur die vernieuwing van jou denken nie. En ek wil vir u sê, is iets wat my in die hart lê, die boodskap wat ek op 'n later stadium met u gaan deel. Mense soek die antwoord vir die sin van die lewe. Ek wil vir u sê, of u dit nou verstaan of nie, ek sê vir u aan die einde van u lewe, as voordat u asem uitblaas, gaan u hierdie vraag moet beantwoord in die lewe, wat het ek werkelijk hier kom maak? Het God my net doelloos in hier die lewe ingebring? Is ek hier maar net om gebore te word en om te sterwe? Is daar nie betekenis in my lewe nie? Is daar nie sin in my lewe nie? En die enigste doel, en die enigste middel, en die enigste weg, tot daar die sin van die lewe word gevind, deur die vernieuwing van my denken, wanneer ek die wil en die plan en die doel van God van my lewe verstaan. Jy mag dit miskien, ach, vanmorgen as nie belangrijk nie, maar ek wil vir u sê, soveel mense, en ek het 'n analise gaan lees, en geluister na die video van mense, wat op die hulle sterfbed hierdie verklaring gemaakt het, hulle was die meer suksesvolste mense wat daar was. Mense wat in alle sporte van hierdie lewe sukses bereik het, en wat by alle definisies van mense groot sukses behaal het, maar wat gesê het, hulle die sin van die lewe gemis. En die sin van die lewe word net gevind in jou skepingsdoel. God is jou maker, hy is jou skepper, hy het geweet waarom hy jou hier in die planeet laat inkom het. Jy is nie net hier ingekom per toeval nie, jy is nie die gedagte van 'n man en vrou nie, God het jou beplan, hy het jou haarfijn beplan, en hy het 'n rede, en daar die rede noem ek die skepingsdoel van God, en jy sal leeg en leweloos sterf, as jy daar die skepingsdoel nie vind nie. Belangrijk wat u verstaan, dat ek vanmorgen vir u sê, ek kan onthou, pastoor Morney het verlede week, in, as deel van hierdie reeks, gepraat oor die effect van wanneer jy verkeerde denke het, dan leid dit tot 'n verkeerde mentaliteit. En dit het Israel 40 jaar lang gekos,
om die beloofde land, hulle vrijheid in besit te neem. Alles als gevolg van de verkeerde mentaliteit. Die prijs voor ons vrijheid is baie dier. Maar ons laat toe dat verkeerde denk ons vrijheid steel en bring ons onszelf weer onder slavernij. En Paulus sê, moet nie julle weer onder die juk van slavernij en vrees en veroordeling en skuld bring nie. Dat is jou denken wat je daar brengt. Ons kan niet toelaten dat jou denken je beroof van hier die vrijheid wat Christus voor jou betaalt het niet. Dat is wat pastoor Monnay laas oor gepraat het. Ik wil vandaag dan met die aangaan en ik wil praten met die oor bekering is die kracht van vernieuwen verdenken. Toen Jezus zijn aardse bediening begin het, in Matthäus 4:17 was het met hier die woorden, ik wil je mooi luister. Want Jezus heeft nooit iets gezegd zonder een specifieke reden. En vooral niet zijn ingangswoorde, die eerste woorden wat Jezus gesê het toe hy sy aardse bediening begin het. En jy moet mooi luister, Jezus sleedel vanmorgen hierin. Hy het gesê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het nabij julle gekom. Daar die woordkie bekeer beteken in Grieks is dit metanoia, dit beteken verandering van denken, change of mind. Wat Jezus hier voor die mensen gesê het, is dat daar een nieuwe beginsel, een nieuwe waarde, een nieuwe systeem, een nieuwe cultuur in werking gaan kom. Dat is die koninkryk van God. En dit is totaal anders als dit waarin hulle gewoond was. Hulle was voor 1500 jaar lang onder die wet. En hulle het die wet geken, hulle het die reels van die wet geken. En nou sê Jezus, daar kom iets niets. Dus die koninkryk van God wat in werking gaan tree. En dit werkt totaal anders als dit waar hulle gewoond is. En hier is die goeie beginsel van wat Jezus hulle geleer het. Hy sê, en as julle wil aanpas, as julle wil verander en inpas in hier die nieuwe systeem, sal jy moet bekeer, jy sal jou denken moet verander. Jezus leer voor ons dat er geen verandering in jouw leven kan plaatsvinden als jij niet jouw denken verandert. In godsdienst het mensen jou geleerd, van die wat godsdienstig groot geworden is, soos ek. Ons is geleerd dat bekering betekent om jouw zonde te beleiden en jouw rug daarop te draaien. Oh ja, oh, zei ik het zo'n paar amens. En dit is die probleem, hoe komt alle mensen nog steeds worstel met zonde? Met verslaving en met daar die goed wat hulle worstel in hulle lewe waarvan hulle nie ontslaak kan raak nie. Want hulle is nooit geleer om hulle denken te vernieuwen nie. Dit is so goed soos, ek wil vir u sê, wees een kind van God, tree op soos een kind van God, sonder weergeboorte. Dit is so goed soos, ek probeer mense kry om in tale te praat en sê vir hulle praat in tale sonder dat hulle die doping of die vervulling van die Heilige Gees deelagtig geword het. Of kan ek het platvloers plaas en stel, so dat allemaal sal weet waarvan ek praat. Dis om letterlijk die perdekar voor die perde in te span. Dis letterlijk, die perdekar gaan nergens, daar gaan geen beweging plaasvind nie. Want die proces is verkeerd. As jy verandering in mense se levens wil sien, moet jy eerst jou denken vernieuwen. Je kan niet die proces omkeren. Mensen is nooit geleerd om zijn denken te veranderen. En daarom worstel mensen. Mensen proberen door hulle eie kracht, door hulle self te helpen om te rehabiliteren. En ik wil voor je zeggen: dit is soos jou selfdiscipline, man. Het hou so lang soos jou nieuwejaars voornemen, maar 3 maanden later keer je weer terug naar je oude gewoontes. Als jij niet jou denken gaan vernieuwen, nie, gaan jij niet veranderen. Nie. Je gaat niet wees wie jij is. En nou kan ik jou dreig, en ik kan jou bang maken, en ik kan jou skaam laat voelen, ik kan jou skuldig laat voelen, zoals wat godsdienst met ons gedoen het al die jaren. Preek zonde, maak jou bang en skaam oor zonde. En al wat hulle doen is trek jou dieper in zonde in. En dan later van tijd gee je op. Ik het baie vrienden gehad door die jaren wat opgegeet. Want die druk van godsdienst, wat verwacht dat hierdie mense moet verander, dat hulle moet dinge moet laat staan, hulle self moet regryk, was te veel. Hulle is nooit geleer die proces van verandering van denken nie. En dan gee mense op. Daar is een Bybelse manier om jou denken te vernieuwen. Romeine 2:4 sê dit vir ons. Hy sê, weet julle nie,
dat dit die goedertierenheid is van God wat mensen tot bekering leidt. Die woordje bekering, metanoia, change of mind, verandering van denken. Die enigste ding wat jouw denken gaan veranderen, is wanneer jy focus op die goedheid van God. Dis nie vrees en veroordeling en straf en skaamte wat jou gaan laat verander nie. Dis soos jou emoties. Dat hou so lang soos jou emoties. Ek kan onthou in die jare wat ons in godsdienst gepreek het, dan sê ons, dan praat ons en maak, sê vir mense, die boodskap is turn or burn. As jy nie jou sondes laat staan, dan gaan jy hel toe. En as jy nie jou nou gaan regruk en self regruk nie, moet jy weet waarheen jy gaan. En wanneer ons gepraat, dinge aangebied het, soos de hellhole en de burning hell, ek weet nie wie van u goed ken nie, het ons mense so met vrees belaai, dat ons drie kwart van die gemeente gekry het om op hulle voete te staan. Hulle is allemaal weergebore mense. En allemaal staan op hulle voete, want hulle is bang om hel toe te gaan. En het nog nie eers by daar die kerk weer uitgestap nie, toe sak die emoties en toe keer die mense alweer terug na hulle eie ou gewoontes. Jy verander nie mense deur hulle bang te maak en te dreig nie. Jy verander mense wanneer hulle blootstelling kry aan God se goedheid, aan sy liefde, sy onveranderlike liefde, sy genade, sy guns. Want weet jy, broer en sister, God se liefde verander nie. Dit maak nie saak wat jy doen nie, dit maak nie saak hoeveel foute jy begaan nie, hoeveel mislukkings jy het in jou lewe nie. God se liefde vir jou sal nooit verander nie. En as jy dit nie glo nie, skryf dit neer. Dis 'n goue reël in jou lewe wat jy moet verstaan. God se liefde vir jou sal nooit verander nie, ongeag wat jy doen. En dis hier die liefde van God wat my dring, dis hier die liefde van God wat my motiveer, dis hier die liefde van God wat my verander, dis soos hier die tiener seun wat sy moeder het alles gedoen om hom te probeer verander, om homself netjies te kry, sy kamer aan die kant te maak, die goed op te tel, wat op, is daar ouers wat sukkel met hulle tieners, ja, ek sien daar is, sukkel om die goed op te tel, wat daar op die grond lê, om sy hare te kam, netjies te wees op homself. En toe eendag, hier uit die bloute uit, toe sien sy maar na al haar geskreeuw, en wel skreeuw is nie die regte woord nie, want ons skreeuw is die swakste communicatie wat jy kry, maar kom ons noem het sterk vermaning. En met alles wat sy probeer het om hierdie seun te verander, skielik is hierdie seun netjies op homself, sy kom in die kamer is aan die kant, daar lê niks op die vloer nie, sy haar is gekam. En sy probeer uitvind nou, wat het gebeur? En toe vind sy uit, maar hierdie seun het 'n meisie ontmoet. En as die liefde van 'n meisie jou so kan verander, dink wat die liefde van God in jou lewe kan doen. Halleluja! En ek wil vir u sê, die grootste goddelike waarheid wat jy in jou lewe sal ontdek, is Godse liefde vir jou nie, jou liefde vir hom nie, want ek wil vir jou sê, jy faal daarin. Ons verklaar dat ons God lief het, maar ek wil jou sê, ons liefde skiet ver te kort, maar ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het, omdat ons kan sien Godse liefde in ons, dat ons dit daaraan kan meet, dat ons iets daarvan kan begryp, stel my in staat om God lief te hê. Dis die beginsel, dis sy liefde, en dis waarom Paulus sê, dit is wat my dring, dis God se liefde wat my dring, dis wat die verandering bring, dis nie hier die vrees en dreigemente nie. Ek wil aangaan, ons het soveel goed wat ons bedeel, ek wil praat oor jou identiteit en vernuwe denke, die kernbeginsel, miskien is hierdie dan die kernpunt waarover ek vanmorgen met jy wil praat. Die kernbeginsel van vernuwe denke is om jou identiteit in Christus te verstaan. Beteken dat ek my denke gaan focus op wie ek in Christus is. Nou, jy kan vanmorgen sê, fair enough, dis goed genoeg, dis makkelijk genoeg. Maar laat ek toe vanmorgen om nie te veralgemeen nie, maar laat my toe vanmorgen om dit vir u te sê. Die meeste mense, en ek praat van weergebore mense, leef van die verkeerde identiteit. Jy leef van die ou natuur identiteit waarmee jy gebore is. Jy leef van die leens van die vijand wat jou vertel het wie jy is, wat jy kan doen. Of jy leef deur die opinies van mense wat vir jou gesê het hoe swak jy is, hoe sleg jy is, jy sal dit nie maak nie. Jy is van daardie
arme mense van die arm dorp, van die onderdorp, en dis die bandmasjienkie wat in jou denk afspeel oor en oor, en soos wat jy dink van jouself, so tree jy op. Jy het dit vastgemaak in jou denken, het in jou hart gelê, en nou tree jy precies dien ooreenkomstig op. Dit is belangrijk dat jy verstaan en herken vanmorgen, dat daar goed in jou leven is, wat jy vastgemaak het, wat gebaseer is op leen. Net God het die recht om uitspraak te gee oor jou leven. Ek het vir die laas gesê, hy is ons maker, hy is ons skepper, hy het die handleiding geskryf. Jy gaan nie na enige mens toe om die opinie te kry oor een product wat gemaakt is dier een vervaardiger nie. Jy gebruik die handleiding om te sien wie en wat daar die product kan doen. God is ons maker en skepper, hy is die enigste een wat reg het om uitspraak te gee oor wie is. Ek dink ons het nou nou iets gesing, and I know who I am. And I am who you say I am. Dis wat God sê wie jy is. Dit is wie jy is. Maar mense is eerder bereid om die opinies van mense te volg. Die opinies van die wereld te volg. Die opinies van die leen te volg. Die opinies van die wereld. En dan vra hulle, hoekom gaan dit soos wat hulle gaan? Jy leef volgens die verkeerde identiteit. Jy sien, Paulus se hele uitgangspunt is dit. En ek dink nie, ons het een groter apostel in die Bybel as die van Paulus nie. Twee derdes van die Nieuwe Testament geskryf, en daar is soveel goddelike openbaring wat hy gesê het. Sy hele uitgangspunt is gebaseer op dit, dat jou identiteit is gebaseer in wie jy in Christus is. Wanneer Paulus sê daar in Galasiërs 2:20, wanneer hy sê, ek is met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Of in 2 Korintiërs 5:17, wanneer hy sê, allemaal wat in Christus is, is een nieuwe skepsel, al jou ding het voorbijgaan, dit het niet geword. Waarna verwijs hy? My identiteit in Christus. Kan ek vanmorgen vannacht een illustratie, een praktische illustratie met u deel, maar u moet saam met my werk vanmorgen. Kan u, wat na my luister, ook die online kijkers, wat na my luister, net vanmorgen vannacht hierdie prentjie vorm. Ek praat nou met jou denken, ek praat van jou verbeelding, dit wat in jou denken gevorm word. Kan u Jesus Christus aan die kruis sien hang? Ek dink dit behoort so moeilik te wees, ek dink allemaal het al een prentjie gesien, of het films gesien, oor die kruisiging van Jesus. Sien dit, roep dit op vanmorgen, kan jy dit sien? Ek wil ons met hierdie prentjie bietjie meer volledig maak. Kan jy jouself sien hang saam met Christus aan die kruis? Misschien raak het een bietjie moeiliker vir sommiges. Ek wil ons met die prentjie nog meer volledig maak. Kan jy sien dat toe Jesus Christus begrawe is, dat jy saam met hom begrawe is? Kan jy sien, toe Jesus Christus opgestaan het uit die dood, dat jy saam met hom opgestaan het uit die dood, maar hierdie keer as een nieuwe skepsel, as een ander mens, dit is bietjie moeilik om dit te sien. En dit is precies wat Paulus sê, wat ek moet sien om my identiteit te sien in Christus. Weet jy, kom sukkel mense om hulle identiteit in Christus te verstaan. Dit is juist omdat hulle hierdie prentjie wat ek nou net vir jou geskilder het, en waarvan jy deel kan wees, nie regtig kan sien nie. En dit is precies wat Paulus sê. Romeine 6 sê, en julle wat allemaal al gedoop is, die waterdoop, baptiso, wat gedoop is, ek is saam met Christus begrawe in die dood, en soos wat hy opgestaan het, het ek saam met hom opgestaan in 'n nuwe lewe. Ek is nie besig om vir die story te vertel, ek vertel u die realiteit van die identiteit van Christus, van dit wat jy moet sien. Jy sien wanneer die duivel by jou kom, en hy vir jou sê, maar jy is hierdie niks werd. Jy is hierdie absolute, ondergemiddelde mens. Jy is nie hier die mens wat het sal maak nie, jy het nie wat het vra nie,
dan is dit jou identiteit in Christus wat jou tot die werkelijkheid brengt. En vir die duivel sê, maar jy weet nie wie ek in Christus is nie. Ek sit saam met Christus in hemelse plekke. In 1 Johannes 4:17 sê hy, en soos Christus is in hierdie wereld, soos ek, precies soos Christus is, soos ek, al sy attribute, al sy eienskappe besit ek. Ek het alles wat Jesus besit, ek is die handewerk van Jesus. Maar jy het dit in jou gees. As jy gaan kyk in die spieël, sien jy jou vlees, en jy probeer in jou vlees sien wat ek nou sê, jy sal dit nooit sien nie. Jy moet dit sien in jou gees, want dit is wat jy gee, en God werk met jou in jou gees. Johannes 4:24 sê, en Jesus sê, as jy God wil aanbid, en verhouding met God wil hê, moet jy dit in gees en in waarheid doen, want God is gees. God kyk na jou gees, jou identiteit lê in jou gees, en as jy dit nie kan sien nie, as jy dit nie kan sien vanmorgen nie, wil ek vir jou sê, gaan jy een geveg aansit om te probeer word wat God gesê het, jy lang al is, wat jy nooit gaan wen nie. Jy gaan hierdie geveg aansit, en het gaan net een vermorsing van tyd wees. Jy gaan niks daarby baat nie. En al wat het gaan bewerkstellig, het gaan jou na selfregverdigheid lei, wat jou dieper in sonde gaan inlei, veroordeling, skuld, vrees en skaamte gaan opwek. Ek geef vanmorgen vir jy een beginsel, een sleutel. Ek wil vir jy sê, dis uiters belangrik, dat jy jou identiteit in Christus sal verstaan. Jou leven daar sonder gaan richtingloos wees. Jou leven sonder jou identiteit in Christus gaan jou bring na enige kant toe waar die leen jou wil bring. Enige kant toe waar die opinies van mense jou wil bring. Daar gaan jou uitbring, jy sal nooit uitkom en by die plek waar God bedoel het jy moet wees, tensy jy nie jou identiteit kan herken en verstaan en begryp nie. Daai prentjie wat ek vir jy gegee het, as jy dit nie kan uitwerk en verstaan nie, dan wil ek vir jy sê, dis die rede hoekom jy nie jou identiteit in Christus kan verstaan nie. Soek dit in jou gees, vind dit in jou gees. Dit is een van die groot probleme waarmee ons soek, is dat godsdienst probeer word wat God jou lang al gemaakt het. Deur jou pogings probeer jy word wat God gesê het jy is. 1 Korintiërs 1:30 sê, hy wat vir ons geword het, die wysheid het God, geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Hy het vir ons geword, dat die omruiling in die op die kruis plaasgevind. Al wat ek vir hom kon gee, was my sondes. En hy het my sondes gevat, en hy daarvoor die prijs betaal, en hy is daarvoor gestraf, en hy is daarvoor geoordeel. Hy is hoekom daarmee vir my oordeel is, en want hy het gevat. Toe kom hy en hy gee vir my, want al wat hy gehad het, was geregtigheid en heiligheid, en hy het dit vir my gegee. Ek is dit, ek kan dit nie word nie, ek kan dit nie deur my pogings ooit word nie. Daar is geen manier, dit is een valse perceptie om vir jou te sê, dat deur jou toewijding en deur al die pogings wat jy aanwend, jy heilig kan word, jy kan nie, jy moet dit ontvang as een geskenk. Maar die punt is dit, dat mense meer specifiek en besoedel juist dit op, wat God jou gegee het as een geskenk, juist omdat jy dit nie verstaan nie. Soos daar die kind wat probeer het om sy ouers sy liefde te verdien, omdat hy nie geglo het dat sy ouers hom lief het nie. Nie alleen is dit een stap van ongeloof nie, en ongeloof, ek wil vir u sê, as jy ooit daar die woordjie sien in die Bybel, sal jy dit gaan herlei na die moeder van alle sondes. Ongeloof is die enigste sondes van alle sondes, waarvoor Jesus nie die prijs betaal het. As jy in ongeloof leef, as jy nie glo nie, is daar niks wat God vir jou kan doen nie. Niks. Dis vreselik as jy daarin dink. Maar dis die openbaring van ongeloof, wanneer ek God nie glo nie. Wanneer ek nie glo wat hy van my sê, ek is nie, en ek glo dit nie, en ek probeer word wat hy gesê het, ek is, dan besoedel ek dit spesifiek wat hy vir my gegee het. Adam en Eva is die typiese voorbeeld daarvan. Hulle was geskapen na die beeld en gelykenis van God. Hulle was gemaak net soos wat God is. As ek jy so terugneem voor die sondeval, en ek so vir jy die toestand en die status van Adam en Eva wys, wat tot vandag toe so leef, daar was niks in hulle mondering verkeerd nie. Hulle was 100% na die beeld van God. En toe kom die duivel in die tuin, en hy mislei en verlei hulle met hierdie leen, hy sê nie, wacht so'n bykie,
Eers wanneer jullie eet van hier die vrug, dan zal jullie word soos God. En die moment toe hulle probeer word wat God gesê het hulle reeds is, toe verloor hulle alles. Toe besoedel hulle alles, toe verloor hulle waarde, hulle doel, hulle identiteit, hulle verhouding met God, het alles verloor. En die boek van Galasiërs is seker een van die mooiste voorbeelde vir my, want die hele boek omskryf hier die hele gedachte wat ek met u wil deel. En dit is dit, Galasiërs, hierdie mense het, was gered uit genade. En genade is precies wat het is, is nie wat godsdienst daarvan maak nie. Genade is een geskenk van God, wat ons nie kan verdien. En toe skryf Paulus aan hierdie mense, en hy, want hy het hulle uit, by hulle uitkom toe sien nie, maar nou probeer hulle redding verdien, hulle probeer genade verdien, hulle probeer deur hulle werke weer terugkom by God. En nou skryf Paulus hierdie vermaning, hy sê, weet julle betower, weet julle so verblind, sê een van die vertalings, dat julle nou van die genade verval het. Met andere woorde, julle het met hierdie rechte ding begin met genade, en nou eindig julle weer by julle eie pogings, by julle werke, weet julle so verblind, hoe het julle so verval van genade? En dis die gevaar van godsdienst, sê verhoor wat ek vanmorgen vir u sê, as ek aanhoudend praat oor godsdienst, is omdat godsdienst een verskrikkelijke gevaar inhou. En die gevaar van godsdienst is dit, dat mense probeer hier die genade wat hulle ontvang het van God, jou gerechtigheid wat jy as een geskenk van God ontvang het, wat jy nooit kan verdien nie, besoedel jy dier jou selfrechtvaardigheid. As jy nie verstaan wat selfrechtvaardigheid nie, ek sal eendag daarover praat, maar dis die gevaar, jy besoedel dit wat God vir jou gegee het. Ek haas my, ek gaan vandag met u praat oor hierdie laaste gedeelte van die oorlog in jou denken. Paulus skryf in 2 Korintiërs 10 vers 4 tot 5, hy sê, want die wapens van ons strijd is nie vleeslik nie, maar krachtig deur God om vestings neer te werp, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word in die kennis van God en elke gedachte gevangen neem tot gehoorzaamheid aan Christus. Wat is hierdie oorlog? En wat is die wapens wat ons moet gebruik? Wat is hierdie vestings en hierdie skanse en hierdie planne wat ons moet verbreek, en wat is hierdie gedachte wat ons gevangen moet neem? En as jy dit vanmorgen verstaan, gaan jy verstaan waarom ons hierdie denken jou oorlogsveld noem. Jy sien, die vijand kan nie fysisk teen jou veg met een geweer of met een swaard of met enige fysische wapen, want dit is nie een fysische oorlog nie. Ons wil baie keer die oorlog fysisch maak, en ons wil baie keer hierdie fysische oorlog aansê met, ons wil teen het kom met fysische teenstand. Nee, dis een geestelike oorlog. Al wat die vijand kan doen, is om iets in jou denken te los. En al wat hy doen in hierdie denken, wat hy, die gedachte wat hy by jou los, is teen die wil en die plan van God. En wat jy met hierdie gedachte doen, en hoe jy met hierdie gedachte deel, is waaroor hierdie gedeelte gaan. En dis waarom dat die oorlog in jou denken genoem word. The battlefield in the mind. Dis waar die geveg is en waar jy die geveg gaan wen of verloor, is in jou denken. As jy nie jou denken vernieuwe nie, het jy reeds hierdie oorlog verloor. Mense wat verslaaf is of wat slechte gewoontes het, waarvan nie los kan kom nie, is vestings wat in die denken gevorm is en wat in jou hart gaan lees, is vastgemaak in jou hart en nou leef en tree jy so op. In een vesting is nie iets wat kom van een verkeerde gedachte nie, maar dit kom van herhaling van hierdie verkeerde gedagtes oor een lang periode waar nie meer gedeel word nie. En dan kom mense en hulle sê, ek kan myself nie meer help nie, en ons deel met baie sulke mense. Jy is verslaaf, jy is vastgevang in gewoontes en jy kan nie daarvan loskom nie. Dit is een vesting wat gevorm is en dit is hoe een vesting gedefinieer word. En ek wil, hey, moet dit verstaan vanmorgen. Die tyd, die oorlog waar ons gewikkel is, en hierdie vijand waar ons is, is werkelijk. Dit is tyd dat jy hierdie goed in perspektief sien. Die vijand is nie verbeelding nie, of dit is iets wat so nou en dan tevoorskyn kom nie. Hy is daar 24 uur, hy is een werkelijkheid. Die waarheid is, dat die vijandse planne is om jou te vernietig. Johannes 10:10 sê, die vijand het gekom om te steel, te slag en te verwoes. Hy wil jou vernietig,
Dit is klaar, dit is sy plan. Die strategie, die methode wat hy volg om dit te doen, is deur misleiding, deur verleiding, deur leens. Jesus beskryf hom so in Johannes 8:44, hy sê, julle die duivel is julle vader, en sy begeertes wil julle doen. Hy sê, hy is een mensenmoordenaar van die begin af, en hy staan nie in die waarheid nie. En wanneer hy leental spreek, spreek hy uit sy eie, want hy is een leenaar en hy is die vader daarvan. Weet jy dat enige gedagte van die vijand is een leen? Dis nie een halve waarheid nie. Dis nie dat daar sommige element is wat waarheid is nie. Dis een leen. En weet jy wat doen die leen? As die waarheid, Jesus sê in Johannes 8:32, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Weet jy wat gaan die leen aan jou doen? Die leen gaan jou bind. Die leen gaan jou vastmaak. Die leen gaan jou slaaf maak. Die leen gaan jou weerhou om te bereik wat God wil hê moet bereik. En dis waar soveel mense leef. Feit dat jy verstaan, dit is die strategie, dit is die methode wat die vijand gebruik, is deur hierdie leens. En nou wil ek vir u sê, ons het wapens om hierdie vijand sy vestings neer te werp. Ons het die wapens om sy planne te verbreek. Ons het die wapens om hierdie skanse wat opgewerp het, en skanse, struikelblokke en hindernisse, om het neer te werp. Ons het die vermoë om sy gedagte gevangen te neem. Dit beteken, ek gaan nie hierdie gedagte in my hart laat lê nie. Ek gaan met die gedagte deel voor dit in my hart kom lê. Ek het al hierdie methodes, en as jy na Efesiërs 6 kyk, en ek wil net ons moet vinnig daarna kyk, Efesiërs 6 verwys Paulus na hierdie wapens wat ons moet gebruik in hierdie tyd, en ek dink die meeste van die ken Efesiërs 6, daarom gaan ek nou nie in detail oor nie, ek wil net hê, jy moet Efesiërs 6 in context sien. Efesiërs 6 is nie om aan die duivel enige krediet te gee nie, daar is mense wat die eerste gedeelte van Efesiërs 6 gebruik en sê hulle, kyk hoe machtig is die vijand en hoe groot is hy, en kyk na sy slagordes en sy ordes en hy op. Dit is nie die doel van Efesiërs 6 nie. Paulus skryf Efesiërs 6 aan jou en my, om vir ons te sê hoe krachtig ons wapens is, om met die vijandse gedagtes te deel. Jy sien hierdie is 'n denke oorlog, dit gaan oor die oorlog, oor beheer van jou denke. En wat Efesiërs 6 is daarop uit, en as jy analise maak van Efesiërs 6, sal jy sien, Efesiërs 6 gaan daar oor, om my denke te bemagtig, sodat ek met die denke van die vijand kan deel, en nie toelaat dat sy misleiding, sy verleiding, deur my identiteit wat ek is in Christus is, my verlei en meesleer, om te doen wat hy wil doen nie. As jy verstaan wat ek vir u sê, die vijand is daarop uit, en hoor mooi wat ek vanmôre vir u sê, dis 'n sleutel wat ek vir u wil gee, hoor mooi. Die vijand is daarop uit, om jou hart in besit te neem. Net soos wat God jou hart wil hê, wil die duivel ook jou hart hê. Maar hy kan nie jou hart verower, tensy hy nie jou denke verower nie. As ek vir God sou sê, en ek weet, daar is baie mense wat opreg is, en wat God met opregtheid dien, en wat God lief het. En as mense wat sê, Here, ek gee u my hart. Lord, I give you my heart. Maar ek gaan my denke vir myself hou. Het jy nog niks vir hom gegee nie. Net so min, soos wat die duivel jou hart in besit kan kry, as jy nie jou denke vir hom gee nie, net so min kan God jou hart kry, as jy nie jou denke vir hom gee nie. Daarom is het belangrik, dat jy verstaan, ek moet my denke oorgee, ek my denke vernieuwe, ooreenkomstig die wil en plan van God, volgens sy woord, as ek my hart en my lewe vir God wil gee. Ek hoop jy verstandelik sê, jy sal iets daarvan begryp met weergeboorte, dat God het met weergeboorte die hart van klip kom uithaal. En toe het hy vir ons hart van vlees kom gee. Waar kom daar die hart van klip vandaan? Dit kom daar vandaan in my ou natuur, het ek geen ander leefwyse geken, geen ander denkwyse as my ou natuur, die sondige natuur, die ou Adamiese natuur. Ek het geen iets anders geken nie, en my denke het in my hart gaan lê, my hart is dien ooreenkomstige vorm hart, onbreekbaar, onbeskikbaar, ek kon niks doen nie, en God moes hom uithaal, en nou het hy hart, na weergeboorte, het hy die hart van vlees ingesit, en nou kan ek my denke vernieuwe ooreenkomstig my nieuwe natuur, en my hart kan ooreenkomstig gevorm word, en ek kan ooreenkomstig optree.
Die probleem is dat mense sit met hierdie nuwe weergebore natuur, met ou denke wat nooit vernuwe word nie, en dan tree hulle op soos mense van die ou natuur. Ek weet nie of het diep is nie, of as iemand net stil nie, maar jy moet verstaan wat ek sê. Ek sê dis lewensbelangrik dat jy dit verstaan. Ek gaan afsluit. Jou vernuwe denke is die sleutel tot die effektiewe diens in die koninkryk van God. Het maak eintlik twee werelde oop, die beste van twee werelde. Die eerste een is dat ek effektief in die koninkryk gaan leef, en die tweede een is dat ek die mees vervolste lewe op aarde gaan hê. Nie alleen gaan ek meer as oorwinnaar leef uit my nuwe identiteit, omdat my waarde, my doel en my identiteit aan my teruggegee is deur Christus nie. Maar dat ek nou kan leef en wees wat Christus bedoel het ek moet wees, en vervul my skepingsdoel, en daar die wonderlike plan van God in my lewe vervul. Alles deur die vernuwing van my denke. Het jy al daarin gedink? Ek wil net vandag 'n gedagte met die deel, ek is besig om af te sluit. Hoekom God die duiwel nog toelaat om toegang te hê tot ons denke? Ek meen, God kon die duiwel totaal van die toneel verdwyn het. Hy gaan dit doen in die millennium tydperk, in die duisendjarige vrederyk, gaan God die duiwel bind, dat hy geen invloed op hierdie aarde gaan hê nie, waar net Jesus Christus se invloed op die aarde gaan wees. Hoekom het God dit byvoorbeeld nie nou gedoen nie? En ek dink, miskien is daar meer as een antwoord daarvoor, maar een wat ek net vinnig met u wil deel is dit, dat God gebruik die duiwel vir 'n spesifieke doel. Sonder dat die duiwel wil of hy wil of hy nie wil nie, God gebruik hom vir sy spesifieke doel. Ons sien dit in 1 Korintiërs 2 vers 7 en 8 byvoorbeeld, waar die duiwel het reg in God se plan gewerk toe hulle Jesus gekruisig het. Want die woord sê dan in 1 Korintiërs 2 vers 7 en 8, hy sê, en as hierdie heersers van hierdie wêreld die duiwel geweet het wat die kruisiging sou doen aan hom, sou hy nooit Jesus gekruisig het nie. Dis hy wat vir die mense uitgeroep het en gesê het en aangespoor het en gesê het, laat hom kruisig, kruisig hom, kruisig hom. Want hy het gedink as hy van Jesus ontsla raak, dan het hy getriomfeer, dan het hy die Seun van God uit die pad gevat. En daar die kruisiging was die laaste stap in die saligheid. Hy was deel van daar die plan. God het hom gebruik om die saligheidsplan te voltrek. En toe Jesus kom en die sleutels van hom afneem, en Kolossense 2:15 sê, en hy is in die openbaar geopenbaar nadat hy gestroop is van al sy mag, nadat Christus oor hom getriomfeer het. En nou sê, en God het aan ons in Lukas 10:19 al die mag gegee oor al die krag van die vyand, en niks sal ons ooit weer skade aan doen nie. Dit beteken dat die vyand elke keer, wanneer hy net soos by die tuin van Eden, daar kom om die mens te verlei en te mislei met sy leuns. En hierdie nuwe mens wat nou in Christus is, staan op en hy staan sy planne teen, en dan kry die duiwel weer pak sla en hy word weer verneder. Die duiwel is onder ons voete, hy word verneder. Dis hierdie ding van God. Hy is so groot en so uniek en so onbeskryflik majestueus. Jy kom nie in rebellie teen God en dan sê jy, maar jy gaan tweede kom teen God nie. Jy kom nie eers tweede nie. God gebruik jou sommer om sy plan te vervul. Dis amper soos ons gesê het, jy vat 'n mes en jy sny jou eie keel af. Jy wil dit nie doen nie, maar jy moet dit doen. Dis soos God die duiwel gebruik. Hy verneder hom. En hy verneder hom elke keer met die kinders van God wat triomfeer oor hom. Elke keer wanneer jy die vyand se planne neutraliseer en sy gedagtes verwerp, dan is dit 'n vernedering. Want dieselfde mens wat hy in die tuin verneder het en verlei het en afgetrek het van God, of hierdie selfde mens gee hom nou pak sla, hierdie nuwe mens. Ons staan ook voor die keuse soos Adam en Eva, met die boom van kennis van goed en kwaad en die boom van die lewe. Maar ons het die boom van die lewe, Jesus Christus, gekies, en nou kom die boom van kennis van goed en kwaad nie meer uitwerking op ons heen nie. Dit verlok ons nie meer nie, het verlei ons nie, want ons ken die vrugte daarvan, ons ken die resultate daarvan. Ek staan met die boom van die lewe, sy uitwerking in my lewe, sy identiteit, en daarom heers ek oor die vyand. Weet die vyand vrees die dag dat die kinders van die Here besef wie hulle is en wat hulle kan doen. Is amper soos
'n oorlogskip wat daar op sy stasie geanker lê. Jy is toegerus met al die toerusting om oorlog te maak, om die vijand les te laat opsê, om op sy plek te sit, maar jy lê geanker op jou stasie. En die vijand al jaar hier in die buitenkant. Maar die dag as die anker gelig word van die oorlogskip en hy verlaat sy stasie en hy gaan in sy patrolliegebied in, dan verjaag hy die vijand en hy sit die vijand op sy plek, omdat jy toegerust is met al die kracht en gesag. En ek het vir u gesê, die kracht en gesag in jou leven is totaal afhankelijk en is totaal gecombineer met die feit dat jou denken vernieuwen. Die mate waartoe jou denken vernieuwen is, is die mate wat jy gesag en kracht in jou leven het. En diezelfde met vissersboot in die haven. Hy is toegerust om vis te vang, maar hy leg anker in die haven. En dan wacht hy vir hy enkele verlore visie om in die haven in te komen en dan vang hy die visie. Terwyl hierdie visserboot toegerust is om skole vis en groot vis te vang, lê hier in die haven geanker. Maar as daar die boot sy anker lig en hy vaar uit op die oop see, dan vang hy skole vis en groot vis en dan sê ons, we populating heaven and plundering hell. Ons maak 'n verskil omdat ons toegerust is, maar die kinders van die Here weet het nie. Baie mense wat passief en stil en in die agtergrond leef, terwyl jy toegerus is om oorlog te maak en hierdie oorlog te wen. Die grootste punt van my van alles is dit, en hiermee wil ek afsluit. As ek kan vandag verstaan, dat daar eintlik nie meer 'n oorlog is nie, die oorlog is verby, it's finished, it's done. Die enigste oorlog wat nou daar is, is in jou denken. Ons leef nie na oorwinning toe nie. Ons leef vanaf oorwinning. Kan ek het so vir u probeer verduidelik. Ons leef vanaf die punt waar Jesus Christus se lewe geëindig het, waar hy in triomf, in oorwinning gekom het. Dit is ons beginpunt. Ons lewe nie na oorwinning nie. Ons leef vanaf oorwinning. En dis hoekom ons in Romeine 8 genoem word, meer as oorwinnaars. Jy kan nooit meer as 'n oorwinnaar wees in jou lewe as jy nie die punt van oorwinning oorsteek nie. Die enigste manier hoe jy ooit meer as oorwinnaar is, is wanneer jy daar die beginpunt van Jesus, die eindpunt van Jesus waar hy getriomfeer het, daar die beginpunt, daar die eindpunt jou beginpunt maak. Die moment wanneer jy oor daar die lyn tree van oorwinning, is jy meer as oorwinnaar. Dit is soos om te besef en te verstaan, jy kan hierdie oorlog nie verloor nie. Die eindtelling is reeds op die bord. Hierdie wedloop, hierdie spel is klaar aangeteken, jy kan nie verloor nie. Jy moet dit net in jou denke uitmaak. Dit is soos daar die groot eindspel van die span wat jy wou sien, was in 'n finaal, wereldbeker finaal. Ja, ek kon dit ook nie sien nie, want sekere mense het getrou op die finaal, en ons moes die troue bywoon, want wie trou nou op 'n final? En toe moes ons, en nou moet jy maar 'n opname maak, en dan moet jy agterna gaan kyk na die opname, maar jy kon jou nuuskierigheid nie behou nie, en dan net kyk, wat is die eindtelling? En dan sien jy, jou span het gewen, jy is baie blij, maar nou wil jy graag die hele spel gaan kyk, die hele game gaan kyk, as ek nou maar platvloers kan praat. En toe die troue verby is, toe gaan kyk jy na die game en toe sien jy maar, die eerste helft het nie so goed verloop nie, want jou span is agter. En toe, by die tweede helft het ook nie goed gegaan nie, tot nog ver in die tweede helft, toe loop jou span agter en boe behalwe dit alles, toe is een van jou manne afgestuur met 'n rooi kaart. En daar was baie beserings van jou elementêre spelers, van die groot spelers is af met beserings en dat dit vir jou gelyk, gaan nie maak nie, maar jy weet in jou hart, jy die gemoedsrus, jy die vrede, jy die eindtelling gesien, jy weet waar hierdie game gaan eindig, waar hierdie spel gaan eindig, want jy het gesien. En toe gebeur dit, hier vlak voor die einde het jou span die punt aangeteken, het voorgeloop, en het gewen, en die eindvleikie het geblaas, en dis precies hoe ons lewe is. Jy mag stampe en stoot te kry. Jy mag in hierdie spel, in hierdie wedloop,
een bykie wonde opdoen, beserings opdoen. Paulus sê, ek dra die littekens van Christus in my lichaam. Het mag wees dat jy wonde opgedoen het. Mag wees dat daar baie dinge gebeur het wat vir jou nie goed lyk nie. Maar die feit is, jy kan nie hierdie spel verloor nie. Jy kan nie hierdie wedloop verloor nie. Jy kan nie hierdie oorlog verloor nie. En al wat jy vanmorgen moet doen is om die gemoedsrus en die vrede te hê. Ek kan nie verloor nie, ek is meer as 'n oorwinnaar. Die eindtelling is reeds op die bord. Halleluja. Is het nie lekker om te weet, ek is in 'n wedloop wat ek nie kan verloor nie. En al wat jy moet doen is om jou denke te vernieuw, om dit te verstaan en te begryp. Amen. Baie dankie Vader vir die woord wat toegang en ingang het tot die harte van mense en wat mense se lewens radikaal sal verander om te wees soos ons nuwe natuur, ons waarde, ons identiteit en ons doel te verstaan en uit te leef, om hierdie vervulde lewe te lei, om effektief in die koninkryk te wees en ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie. Die Here seën vir u. Ons maar vandag, iets vandag. Baie dankie.